In Revit word families verdeel in stelsel- en gehuisveste tipes wat elk spesifieke funksies verrig. Hierdie onderskeid help om gepaste elemente vir die projek te kies. Stelselfamilies, vooraf gedefinieer in Revit, insluitend mure, dakke en vloere, noodsaaklik vir die model se struktuur. Gasheergesinne vereis 'n gasheerkomponent, soos 'n muur, en sluit elemente soos vensters of deure in. Nie veranderlike struktuur, stelselfamilies kan nie struktureel gewysig word nie, maar bied parameteraanpassing. Aanpasbare gesinne wat aangebied word, gebruikers kan gehuisveste gesinne breedvoerig aanpas om aan spesifieke projekbehoeftes te voldoen. Plasingsvereistes, gasheergesinne benodig 'n gasheer om geplaas te word, terwyl stelselgesinne nie. Projekafhanklikheid, kies gebaseer op modelvereistes, aangesien elke familietipe 'n unieke rol in projeksamestelling het. Byvoorbeeld, om 'n deur gasheergesin te plaas, benodig 'n muur, terwyl 'n vloer stelselgesin onafhanklik geplaas kan word. Kennis van die verskil tussen stelsel en gasheergesinne ondersteun ingeligte keuse en doeltreffende projeksamestelling.